Stap saam net sien toe. Nee man, hulle sien die winkel aan die agterkant. Ons order nou ons lunch en ons breakfast vir die dag. Okay, wil jy nou die son moet in jou gesig skyn? Skree die oogies praat. Okay. Hi guys. So just yesterday we decided it would be a fantastic idea to fish Buffelspoort again today. So yes, the whole week we've been seeing people posting fish that's coming out of Buffelspoort. We can't believe it, so we're gonna test it out today. So yes, stay tuned. We are here at Fresh Stop around the corner from Buffelspoort, ordering our breakfast and lunch. Chicken mayo toasties. So yes, stay tuned and see you guys on the water. Cheers. Och, mama, nee, my liefie man, wat gaan hier aan? Ja. Come on, julle, hier is Buffelspoort pas vir julle. Yes, mama, kyk. Daar is ons eerste Buffelspoort. Dit is Buffelspoort bekend vir hierdie groot vis. Ja, waar is hierdie 4 kilogram bass? Ek het jou gesien, Boetie. Boetiekie, hier, jou mond kan so. Mama. Hallo, dis die enetjie. Dis so mooi. Nog uit sy bek uit. Maar kyk hoe mooi visie is dit. Dit is 'n mooi visie. Dis 'n briljante visie. Hè, Sena? Kyk hoe mooi is jou, ons kan sê, kyk hoe mooi is jou hare. Wat? Hierdie is my swemhare. 'n Watervisie. Ag jete mamma, kom neem ons op. Soos ek gaan net ekstra inzoom om mooi vis hier op te sien. Okay. Nee, ag nee, my liefie. Ag nee. Nou gaan jy gaan spring. Jy spring teen die boot. Oh, nou mis ek hom. Ja, want jy het jou kamera Ja. aangesit. Nou wag, daar is by my. Oh, hy is vas. Het jy? Ja. Ag liefie. Die ou klein goetertjies. Nee, Dis 'n Ag nee, yes. Dit moes seker soos laas jaar gespon gewees het. Ja, omtrent. Ja. Nee, is laas jaar. Ja, laas jaar, want in die jaar se tyd groei hulle tot 30 cm. Daar is nog 'n ou babietjie. Maar ons gaan nou nie, ons gaan nie die kleintjies afneem. Regtig erg. Ja. Ons moet. Kom, gou-gou. Dis evidence. Dis, ja. Wil jy hom weer? Gou-gou. Ek moet te kyk hoeveel weeg hy. Okay, hulle spring mooi. Hulle doen. Hey, het jy gesien? Dis oulik, sien? Wat 'n man. Ag, mami. Julle is sommer 3. Gou. Is myne groter of kleiner as joune? Wie sê dis die grootste? Ag, Jesus, ek wil eintlik net vir onthulwe. Ag, Jesus, hierdie ys se lig soos 'n veertjie. Liewe magtig. Hulle is so saggies, mamma. Okay, ek het vir hom mooi gekap, hoor. Hy het amper oor hierdie dam gevlieg en aan die ander kant geland. Maar lief, jy moet ook gou help hierso. Ek dink ek maak hom bietjie seer. Ook vas in sy oogie. So. Och, daar haal jy hom maklik af. Wat sê ek? Moet ek? Dis nog nie klip en hoog spring. Ja. Alles spring oulik. Daar is hy. Mooi. Mooi. Mooi liefie. Het jy Ja, ek het hom afgesit toe ek afklim per ongeluk. O. Het jy hom afgesit? Dus is hy aan nou? Ja. Okay, kom. Okay, kom ons kyk of hy gaan spring. Okay, wag, daar's hy. Ja. Oh, shit. Maar so kom. Dis hoekom ek eers my vis vang, dan is hy vas. Is hy aan? Ja. Sien my saam jou. Well done. Kyk hoe lyk hy. So gele. Ja. Baie mooi visie. Dit is 'n mooi visie. Ja, ek het my nou my verder. Dis net een anders. Jessie. Mother. Okay. Hy is ook besig met nog 'n buffelspoorpersie julle. Dis omtrent hulle size. Ja. Okay, kom. Jy so rof, jy wil spring. Nee, jy wil net af. Ah, hallo. Kyk bietjie beter. Ha? So, Dit is so ver die beste size vir die dag. Bert, as jy sê hierdie is die grootste size vir die dag. Ja. Like it. Wat sê hulle van ons, hierdie is 'n 6 kg. Daai is 'n 6 kg. Ons het nou net geweeg. Ja, super, daai is 'n 10 kg. 6.001. So, nieuw rekord vir Buffelspoort. Ons moet hom ook edit laat hy lyk soos 'n 4 kg. Ja. Ja, dus hy word in Buffelspoort gevat. Ja. Okay. Ons kyk hier so 'n bietjie as hy nou 'n bietjie kyk of hy gaan spring. Kom. Kom, hy 'n bietjie spring vir ons. Kom, Sena. Kom. Oh, nee, jy wil net af. Ag, wat? Sien? Hy is ook heavy. Grote sak mos. Hulle spring nie. Oh, klein babietjie. Ja, nog steeds. Ek dink ek gaan 'n bietjie groter vis hierdie kant kry. Oh, nee, ja, nou raak hulle weer kleiner. Hy is saggies, jy kan amper reg deur hom sien. Ek bring nog hier my kamera. Oh, mama. Jy kan regtig reg deur hom sien. Kyk hierso. Kyk daar my vinger aan die binnekant. Ek het dog. Hier is nou 'n groter vis. Oh. Okay, kom. Kyk daar. Ja, ek kan sien. Nee, babietjie. Okay. Ag, jette. Kyk net vir my. Daar is hy, hier is ou Jamri se rekord. Dis 'n 4 kg bass hierdie. 5 kg. O, 5. O, ek het verkeerd geweeg. 5 kilo bass. 5 kilo bass, 5 juist. kilo Buffelspoort bass. Kom ons kyk die jump by. Kyk hoe spring 'n 5 kg bass nou. Check, check. Oh, nee, weg. Hy is te swaar, hy gaan af. Well done, liefie. So. Oh, kyk. Okay, draai. Ja, kyk. Kyk hoe mooi swem hy daar in die water. Kyk. Ja. Ek het net nodig water om te drink van daar kry. Check. Hallo. Okay, hy is darem 'n bietjie beter. Ja, hy is darem 'n bietjie. Lyk daai vir jou soos 'n 3 kg of 'n 4 kg. Ek sê vir jou, ek weet nie waar kry daai mense daai vis. Ah! Ag nee. Och, ek wou nog gooi toe check hoe vis. Is 'n beter een, ja. Hy is in die O, okay, dis hoekom hy so 'n bietjie groter voel. O, gelukkig. Gewoonlik verloor mense 'n vis so. Genade, okay, ons vang hulle. Hierdie gaan nou weer Ja. hordes. Ag my. Ai liefie, kyk nou. Jy het nie regtig eers gekap nie. Jy het net vinnig gekap terhaal. Ja, ek het nie bump gevoel. Ja. Kyk hoe happy is hy. Hy is ongevang. Hy is super happy. Ag, daai ander visie het raak mooi. Ek het nou tandpyn. Ek sê hierdie arme ou het nou tandpyn. Sorry Sienna. Daar is hy. Sorry. Kyk hoe happy is hy ook, het hom gevang. Kyk nou. Wat was jou voorbeeld? Is dit jou ma se hare, ma se baard. Ek tog is 'n beter een, hè? Maar met die drop toe vat hom. Ek het hom nou aan. Ja. Maar ek het jou bom net eers vang. Ja, mooi. Bal uitgewerk, nadat ek hom afgehuit het aan die voorkant. Hy het gewerk. Hy is ook daar 'n bietjie groter as my eerste visie. Mooi. Hulle raak daar groter soos wat ons afgaan. Dis 'n donker vis. Ja, Gooi ek op hom. Hulle lyk al daar 'n klein bietjie beter. Ah, ja. Ek weet nie wat ek het nie. Hy het 'n mooi pikke gegee. Baie mooi. Duidelik, duidelik. Ja. En? Ja, is wel aan. Ek het hom gelos. Ek het dalk te vinnig hengel laat kom. Ag. Come on. Onderdeur, bo, oor, wat doen ek? Pik hom net hierdie kant toe. Ja. My net hier dood pik nie. Swem nie met die lyn nie. Ja, hy swem die lyn. Daar is hy. Asshole. Nou sit ek vas. What the hell? Bly vorentoe. Ek wil nie wat aangaan. Hy is pragtig, rarig. Hy het hom mooi gevat hier. Jy los. Jy het 'n vis. Daar is hy, sy het hom. Ek sit vas en ek kry my vis. Hoe die hel? Dis die eerste. Dit moes seker die dropshot wyd gewees het wat vasgehaak het aan hier. Ja. Hoekom swem jy hom nie uit nie, chommy? Okay. Okay, kom. Kom, spring, spring, spring. Oh, amper. Hey, sluit. Ook. Hy is super happy. Hy swem nog. Oh, dit die boot vas. Shame. Kykie, kom. Caffeine chat op die dropshot. Maar ja, KVD Magic. Kyk hoe mooi specimen is dit. Nou 'n perfekte bass. As hierdie ding maar net nou so 5 kg was. Daar net ons gesmaak. Kom spring bietjie vir ons. Jo. Bietjie. Bietjie. Kilo klein visie. 4,5 kg. Sien julle hierdie 4,5 kg bass? Kyk, is 'n lang bass. Hierdie ding is seker halwe meter lank. Halwe meter, 4 kg Buffelspoort bass. Ons kyk hoe hy wil spring. Ooh, ja, hy byt so met my hand. Kom. Ja, sy. Ja, daar het hy so 15 liter water uit die boot op die boot gespat. Kakpraat. Bye. Ek kom net Jamari met haar een massive groot bass. En die kaskare skree. Woe! O, en dit is 'n vingerling. KVD's like van hierdie klein vissies. Die vissies like van die KVD's. Ja nee, kyk. Oh, julle, kyk hoe mooi is ons babatjie. Ja, so daai foto's wat ons gesien het, moes seker 'n jaar of 2 of 10 of 100 terug gewees het wat hulle nou eers gepost het. Want huidiglik is dit al wat jy vang op Buffelspoort. Ja nee. Ons het nou 'n review gedoen en vir die almal was hierso. Almal wat vandag gevang het, daar was nie een vis wat oor 'n kilo gekom het nie. Almal wat by ons. Die ou wat sê hy het 'n vis oor 'n kilo gevang. En hierdie dag. Dat kak. Alles is seker net 'n bad day. Het jy nou nie, weet jy my? Nee, hier is die foon. Hoe toevallig dat ons nou die dag sal kies wat ons net kleintjies kan vang. Huh? En ons is van die een punt tot die ander punt van die dam, Chommy. En ons net julle boeties en sissies en niggies en neefies, ons julle mammas en julle pappas. Oh, jette. Hy het so oulike dun lippie. Nee, net mooi af. Hy sê dankie. Los my nou dat ek kan huis toe gaan asseblief. Nog 'n kleintjie. O, daar is hy darm vinnige release. Ja. Wyse. Is jammer, maar die dropshot op hierdie tipe hengel in gras baie beter as my. Ja, sê ou vissie. Ja, nou papietjie. Ag, jy moet nog baie jakkalsies sien. Kyk, waar is die foon? Mooiste. Waar is die foon? 2-4 kg basis in hierdie jaar. Ja. Oh. Ek moet hom dus in die kamera indruk. Dan moet ek arme pis. Ja. Arme ding is nou hier in hierdie gras. Ai, ai, ai. Kom, seun. Ja. En dit was the last one for the day. Einas. Daar is hy. Hou hom net mooi vas, ek het my kamera aan. Okay, net so 'n bietjie aan. Ons is hier in die bome in. Okay. Ons kyk last one. Jy moet nou mooi spring. Kom, bederf ons nou 'n bietjie. Kom. Dis hy mooi. Hi guys. So that Buffelspoort for you today. Yes, after we saw a few posts, people posting on bass groups, like caught a 3 plus and a 4 plus kilo bass, we thought it well to come and check it out ourselves. And we maybe chose the wrong day. Yes, the mothers and the fathers of the bass told the children this will be the day they will be out hunting their own food. We chose that specific day. And they were eating only plastics. And they were eating only plastics, yeah. And they loved the caffeine shad today. Yes. Yeah. Again, striking caffeine shad. Prickles like a heart. KVDs. KVD Magic, 4-inch, and also worked. On drop shot. Yeah. We actually, for interest's sake, we put it on a mojo rig. And the weed. Weeds, yeah. And the mojo rig never. It's not that productive as drop shot. Yeah, for sure. So we tested that out as well today. Yeah, one strike. Yeah, one strike. Was nie so productive. Yeah, one strike, but I didn't even caught the bloody fish. So yes, we would like those who catch the 3 plus and the 4 plus bass at on Buffelspoort. You're welcome to invite us and show us where you are catching them and what you are using to catch them. It will be, we're gonna say, an honor. Okay, so I hope you guys enjoyed the video, and stay tuned for all our fishing adventure. Cheers! Okay.